What amazing grace that you've shown. So patiently. Morele, hoe gaan dit so in 'n lockdown en in hierdie nuwe pandemie waarin almal is? Ek wil graag vir julle vertel hoekom Hartklop met Purpose. Hoekom het ek Hartklop met Purpose oopgemaak en wat beteken dit vir my? Plek het ek 'n page oopgemaak, Hartklop met Purpose, omdat ek sekere dinge wil deel met die wêreld wat ek nie op my persoonlike blad wil deel nie. Dit raak bietjie crowded en ek wil nie sukkel om by my eie persoonlike dinge uit te kom nie. Maar ek sien ek het baie nuwe friend requests gekry en mense wat 'n pad op my blad wil stap en ek sien so seker of almal weet van Hartklop met Purpose nie. Ek het Hartklop met Purpose begin oor een rede. Is partykeer is daar iemand wat in jou lewe inkom vir 'n klein rukkie wat stikkend is. En dan as jy weer kyk, is daai persoon se tyd verstreke en dan voel 'n mens kon 'n mens net meer gedoen het nie. Is daar nie iets wat 'n mens kon sê of 'n pad wat 'n mens saam met hierdie persoon kon stap om sy siening te verander het nie? Kon 'n mens net bietjie harder gewerk het om hierdie persoon by God se hart uit te kry nie. En ek weet praat help nie altyd nie. Maar ek weet nie of baie van julle so voel nie en het iemand al ooit iemand aan die dood afgesterf, selfmoord, iemand wat uit moed opgegee het op die lewe. So iets het met my gebeur so 'n paar jaar terug het ek die staatsbusjie gery hospitaal toe en daar was 'n vrou wat saam met my gery het wat 'n kankerlyer was en ek het daar by haar gesit terwyl sy gegaan het vir chemo en ons het haar afgelaai en ons het daar in die straat gestaan en wag vir haar lift en die volgende dag het sy selfmoord gepleeg omdat sy slegte nuus gekry het en my ma het ook so ruk terug het sy 'n selgroep gehad. En hierdie vrou se man het haar gelos. En die selgroep moes opgebreek het vir 'n tyd, want my ma was weg vir daai ruk. En toe my ma terugkom het hierdie vrou selfmoord gepleeg. En as so iets gebeur, dink ek ruk daar iets uit jou binneste uit. Jy weet, mens, jy kan nie jouself blameer nie, jy was nie daar gewees nie. Maar ek dink 'n mens, Here, as ek net vir een oomblik net bietjie stil geword het. En ons is ook maar net mens. Maar ek wil nie ooit weer in so 'n situasie sit nie. Ek wil stil wees en luister wanneer God met my praat en ek wil daar wees as ek kan. Maar ek weet daar is baie mense wat stikkend is. Daar is baie mense wat nou tans deur 'n ding gaan wat jy nie meer moed het om aan te gaan nie. En ja, dis maklik om te sê ja, jy luister vir ander mense, jy luister na preke, jy gaan kerk toe, jy doen al hierdie dinge, maar weet die persoon regtig waar jy gaan? Kan daai persoon regtig sê ek weet hoe jy voel? Wel, ek het hierdie blad Hartklop met Purpose begin juis. Want ek wil nie hê daar moet 'n persoon wees daar buite wat voel hulle is alleen nie. Ek wou dit eintlik 'n close groep gehad het. So om mense vrywilligheid te gee om te kan gesels as hulle wil gesels. En as jy my telefoonnommer in die hande kan kry en jy is alleen, bel my in die middel van die nag. Ek gee regtig nie om nie. Want jy is nie alleen nie en jy is mense wat 'n pad saam met jou kan stap. Al is daar net 'n luisterende hart wat na jou kan luister. Al pak jy net af.
Maar ek was self stikkend geweest. Ek weet self hoe voel dit om in iets te moet glo en jy het eintlik niks om in te glo nie. Jy het nie meer die krag om op te staan vir die volgende dag nie. Ek weet hoe dit voel om op die grond te lê en jy het nie meer lus om nog een keer op te staan nie. Want jy voel naderhand soos 'n mislukking hoeveel keer jy moet opstaan en hoeveel keer nog. En ek weet baie van julle voel, Here, sien U my nie net raak nie. Hoekom is party van jou kinders alles maanskyn en rose? Maar ek wil vir jou sê, dit was nie net altyd maanskyn en rose nie. Maar ons het krag gekry by God en ons het krag gekry om weer op te staan. En ons was daar deur. Ek weet ook nie in alles waardeur jy gaan, waardeur jy was nie, maar ek is seker van, ek was al deur meeste van die dinge wat jy kan aan dink, was ek al deur. Wat baie van julle in 'n leeftyd nog nooit gesien en beleef het nie. So ek wil graag, en as ek raad gee, as ek regtig oor 'n subject praat, ek sal nie net oor 'n subject praat en tackle as dit nie my gekos het om 'n duur les daaruit te leer nie. Ek thumbsak nie die raad wat ek gee nie. Maar hoekom ek so graag wil raad uitgee en my getuienis daar wil uitgee, is omdat ek nie, hoekom moet, as jy 'n aardappel vir 20 jaar verkeerd bak en iemand kom by jou aan en sê, ek het bemeester, ek het die secret van hierdie aardappel gekry, wil jy dit vir ander ook vertel? So dit is waar ek sit in hierdie posisie. Ek wil hê, jy moet ook hoop kry, jy moet ook leer om inner peace te kry en om deur 'n situasie te kan werk. En hoe om altyd te glo, al voel dit vir jou, daar is nie iets om in te glo nie, voordat jy moed opgee. Want wat ek geleer het met tyd is, daar is altyd iemand wat deur 'n dieper gat as jy sit. Daar's altyd iemand wat in 'n dieper situasie as jy sit. En dan gee dit mens so boost om te sê, weet jy wat, ek bejammer myself nou eintlik. As jy ander persoon dit kon regkry en kon opstaan, kan ek ook. Jy kan ook opstaan. Dit is vir jou ook gegee om op te staan. Nie net vir ander mense nie. En vir die wat moed op wil gee. Daar is hoop vir jou ook. Maar dit is 'n journey wat mens stap. Dit gebeur nie oornag nie. Jy kan nie net oornag jou brein herprogrammeer oor hoe jy geleer is en al die stik en pet wegblaas nie. Ek weet, dis 'n journey wat jy stap om gesond te word en om aan te gaan en om weer op te staan. Maar ek wil saam met jou 'n journey stap. Ek is bereid om 'n journey saam met jou te stap as jy my net toe gaan laat.